Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 2, Die groot lotsbesluit in die eindtyd vir 1 tot 7 April. Ons gee teks vir hierdie week van ons Openbaring 14 vers 14 en 15. In die Nuwe Lewende vertaling lees dit soos volg. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'n Ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit: "Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp." Openbaring 14 vers 14 en 15. Ek lees weer. En kyk, ek het 'n wit volk gesien en op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'n Ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Kom ons so van met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les waarna u ons gelei het en ons bid hê dat u ons weer sal seën in hierdie laaste les vir vandag. Skryf asb lief hier. U word op ons hart. Skenk ons die vermoë om in u voetspore te volg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by die bespreking vir vandag se les. Ons het weer verleera Craig Baxter hier by ons. Leraar baie dankie dat leraar hier week sal leer saam met ons doen. Nee, dis reg. Ons is by Vrydag 7 April. En hier is 'n aanhaling uit uh The Great Controversy of die groot stryd bladsy 555. En dit sê dit so mooi ek wil dit graag vir ons lees. Dit sê: Met die intellektuele en geestelike sy van ons menswees is dit basies 'n vaste reël. Ons word deur aanskoue verander. Die verstand pas sigself stelselmatig by die onderwerp waarop dit ingestel is aan. So word 'n mens se denke dan in ooreenstemming met die dinge waaraan jy gewoond is gebring. Die dinge waarvoor jy 'n voorliefde en bewondering het, ingestel op ons eie mensgemaakte standaarde, sal ons nooit hoor vlakke van suiwerheid, goedheid of waarheid bereik nie. As die eie ek ons hoogste lewensideaal is, sal ons nooit verhewe dinge bereik nie. Inteendeel, ons sal voortdurend nuwe laagtepunte bereik. Slegs die genade van die Here kan die mens ophief. As ons bloot ons eie gang gaan, kan ons paadjie nie anders as afdrand neig nie. Nou hierdie is vir my so mooi gestel. Ons moet die oë gevestig hou op Christus. Hy is ons enigste opheffing, sodat ons weer terug kan kom in die beeld van God waar ons oorspronklik geskape is. En as niks en niemand wat ons kan rig in daai morele standaard van die beeld van God nie. As Christus alleen, hy wat is, wie God is. Nou leraar, ons sit hierso met 'n uh, vier vraag. Vandag maar die vierde vraag het ons reeds hierdie week bespreek. So ons gaan nie weer daarna kyk nie. Ek wil vir die kykers en die luisteraars, as jy dit graag wil, gaan deurlees vraag 4. En daarop antwoord ons in die kommentaar gedeelte. Ons hoor baie graag van u. As u nog nie 'n lesboekie het nie, dis beskikbaar op ons webtuiste, savaschooles.webli.com. Ek sê dit vir u hier onder. En op ons Facebookblad, die skakel daarvoor is ook hier onder. Word die lesse elke dag deur Edwina vir ons opgesit. Edwina, Edwina, baie baie dankie. Ons waardeer dit baie. Al. En ehm um, so ons gaan net vraag 1, 2 en 3 doen. So leraar, vraag 1. Lees dan soos volg. Dit sê Let op die frases redding deur geloof en toename in genade ofterwel soos wat dit in Engels gesê word saved by grace teenoor growing in grace. Hoe hou die twee met mekaar verband binne die konteks van Openbaring 14 vers 14 tot 20 en die oesbeginsel? Nou ek weet ons het nou al hierdie verse gelees maar ek wil dit graag weer vir ons lees. Openbaring 14 vers 14 tot 20 en ek het gesien en kyk daar was 'n wit wolk en een soos 'n menseseen wat op die wolk sit met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand 'n skerp sekel en 'n ander engel het uit die tempel gekom en met 'n groot stem geroep na hom wat op die wolk sit slaan u sekel in en maai want die uur het vir u gekom om te maai omdat die oes van die aarde oorryp geword het en hy wat op die wolk sit het sy sekel in die aarde laat gaan en die aarde is afgemaai En 'n ander engel het uitgekom uit die tempel wat in die hemel is, en hy het ook 'n skerp sekel gehad. En 'n ander engel wat mag oor die vuur gehard het, het uit die altaar uitgekom en met 'n groot stem geroep na hom wat die skerp sekel het en gesê: "Slaan jou seek, jou skerp sekel in en saamel die trosse van die wyn van die wingerdstok van die aarde in, want sy druiwe het ryp geword." En die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan en die wingerdstok van die aarde afgeroei in het gegooi in die groot parskype van die grimmigheid van God en die parskype is buite kan die stad getrap en bloed het uit die parskype gekom tot aan die tooms van die perde 200 myl ver nou hoe hou hierdie twee met mekaar verband die gedagte van saved by grace leraar teenoor growing in grace ek het dit geskryf omdat ons deur genade gered is wil ons groei in genade siesal as jy 'n storie in die Bybel uh, van 'n persoon wat baie gesondig het, hulle voel, hulle is baie vergewe. So eintlik moet ek besef, begin nou meer en meer besef hoe baie ek sonde. David, ek onthou een keer toe het, het ek oorwin, oor over 'n groot groot sonde in my lewe en ek dink, okay, ek is eintlik nou oor die bult van sonde. Ek is ek is daar. En toe ek oor daai bult of trek geklaar was met daai sonde het die Here vir my gewys dat daar is eintlik hoër sondes as daai ene o, ja. ek dog ek het iewes gekom o ja ja dit is dit is nog iets wat ek baie in my lewe ook ervaar het jy dink dat jy's nou oor hierdie onoorwinbaar en die Here het hierdie oorwinning gegee as jy opkyk en sien jy wow kyk na hierdie een en tog die Here sal ons hierdie oorwinning weer gee né dankie Vader leraar hierso is 'n teksvers wat ek met ons wil deel ehm um, wat ons vind in Mattheus 11 vanaf vers 27 tot 30. En dit is 'n baie algemene ene. Jesus sê so: "Alles is aan my oorgegee deur my Vader. En niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar." Dan sê Jesus: "Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my yk op julle en leer van my." Hy gaan aan ons die Vader openbaar deur om van hom te leer. Nou, 'n leerproses is nie 'n ding wat jy net 'n boek onder jou bed sit en die volgende oggend staan en opmeet. Dis 'n leerproses. Dit vat tyd. Hy sê: "Want ek is sagmoedig en nederig van hart en jy is al rus van vir jou siele, want my juk is sag en my las is lig." So die vraag hierso is, wat is die verband tussen saved by grace teenoor growing in grace? Ja, ek word gered deur genade. Maar Die Here sê kom na my toe net soos wat jy is en leer dan van my. So dit is nie net jy s'n nou eendag keer gered en nou is alles oké okay nie. Al jou sondes wat nog in jou lewe is, wat in jou hart vasklou waarvoor jy so lief is, is sommer nou net alles van die verlede en nie, nie. Jy moet groei in genade. En dit sê hy so, die oes beginsel, so, wanneer 'n mens oes, dis dieselfde. Daar word jy uh, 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 um, of jy groei of jy gaan dood. Jy moet groei tot volwasseheid of dit nou die drywer 'n die wynstok is en of dit nou die koring is, maar groei moet jy groei. Ehm um, lera dan het ons nou vraag 2 hierop. Ehm kom ons gaan na hom toe. Dit sê bespreek faktore wat noodsaaklik vir die groei van plante is en vergelyk dit dan met die gelowiges se groei, oftelwel opwassing in Christus. Ons het nou in hierdie eerste vraag daaraan geraak ook. En watter opsigte stem die 2 oor 1 met ander woorde? Wat leer 'n mens uit die wyse waarop plante groei sodat dit op die geloofslewe toegepas kan word? OK, so nommer 2, het ek geskryf hierso: gee regte voeding. Ja. As jy die verkeerde voeding gaan gee, gaan daar moeilikheid kom. Ek was onlangs by 'n vriend gewees en ongelukkig het 'n paraffinlampie bo sy vers denk gehad. <laughs> ja. <laughs> en die verse omtrent almal is dood omdat hulle die verkeerde voeding gekry het. So as daar verkeerde voeding is, is dit besoedeling, is dit 'n um, eh uh, vergif en dit gaan jou doodmaak. Amen. Amen. Ja, ek weet die leerder gesien het die toeleraar hy ingestap het. Ek het 'n tafel daarso' waar ek sailinge in het. Ek het spinasie in en ek het eh uh, eh uh, uh, die sekagagia as mens regtig spreek en ek het geleer ek het hulle eers op 'n plek gehad waar dit onder die geet was mm -hmm. en al die grond met die saad is uitgespoel mm -hmm. en nou het ek dit hier gesit in die een kant het van hy water gevang, gevang ek het nie gedink dit gaan nie en al daai saad is uitgespoel maar gelukkig is die meerderheid van die die bakkies uh uh nie beïnvloed deur dit so 'n baie belangrike ding is waar jy jouself plant Jy moet oplet dan die gevare van die wêreld, die struike van die wêreld. Moenie jouself in plekke sit waar jy weet jy gaan uitgespoel word nie. Vermy daai plekke. En dit is vir my 'n mooi 'n uh, 'n uh, 'n uh, um, vergelyking wat die Here vir my in my hart gewys het toe ek na hierdie vraag kyk, daar waar jy jou tyd spandeer. Want dit is waaroor daai eerste gedeelte hoogs gegaan het wat ek nou gelees het. 'n uh, 'n uh, dit gaan 'n grootendeels 'n uh, 'n uh, um, jy moet genoeg son kry as hierdie plantjie is. Om in groente moet at least 45% son kry, direkte son. Ehm um, so plek, soos hulle sê, location, location, location is baie belangrik. Daar's natuurlik baie ander faktore. En gesa's asb lief met ons in die kommentaar gedeelte deel met ons in watter ander opsigte is ons geloofslewe, ons groei in Christus dieselfde as die van die groei van plante. Ons hoor graag van u. Leraar hiersoos se gedeelte wat ek graag wil lees. Ehm um, By vraag 2 Johannes 15 vers 4 sê Jesus: Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Location, location, location. Leer dan vraag 3 en dis nogal 'n taai enetjie hierdie. Dit lees soos volg, dit sê dink 'n bietjie aan wilskrag. Is dit bloot 'n ander woord vir ons Godgegewe vermoë om vry 'n vrylik te kies of is dit iets anders? Waarom is dit vir die groeiende Christen belangrik om onderskeid tussen die twee te tref? So dit wil voorkom in die vraag dat daar is 'n onderskeid tussen wilskrag en die vermoë om vrylik te kies. Wat sal jeraar vir ons mee kan help by Wat, hierdie vraag want hy's tog al vir my 'n bietjie moeilik? Ja. Ehm um, ek het probeer om hom te antwoord David en ek sê wilskrag verskil van dag tot dag. OK, vandag is my wilskrag goed, môre is dit nie so goed nie. Vra God vir wilskrag. Ek weet wat is reg en verkeerd, maar ek het nodig om vir God te vra. Here, ek het gister oorwin, maar vandag het ek net lus om daartoe oorwin nie. Help my om te oorwin. Geef my die krag. Hoeveel keer dan moet ek nog 'n Bybelstudie of 2 of 3 gaan doen. En dan is ek al pap en ek sê Here gif my die krag om daardeur te kom. OK. So ek ja, ja, so met ander woorde, ons wilskrag is beperk. En daarom moet ons altyd in Christus ingeënt wees die heeltyd. Ons moet ons wilskrag gebruik tot die beste van ons vermoë. Anders roeg jy ooit sien of weerdat iemand ernstig is oor 'n saak. As hulle nie al hulle wilskrag insit en daar waar ons wilskrag ophou, dit is waar God sy krag met ons krag kombineer en ons die oorwinning gee baie keer geen ons te vinnig op en ons oefen nie ons volle wilskrag uit nie wat vir ons vertel. My hart is nie eintlik regtig in hierdie ding in nie, nie. So ja, daar is 'n ooreenkoms, maar dit is ook anderster. Ons het 'n vrye keuse, maar ons vrye keuse word geopenbaar deur hoe ver ons ons wilskrag vat. As ek dit so kan stel, né? Leraar, baie baie dankie dat leraar hierdie week se les saam met my gedoen het. Dit help verskriklik baie en ehm um, dit gaan dit baie makliker maak hierdie week. So baie baie dankie. En eh uh, ek gaan definitief weer gebruik maak van leraar in die toekoms om hierdie lesse saam met ons te bespreek. Baie dankie vir leraarse insaag. Ehm um, dit beteken regtig baie vir ons. Dankie. Ehm um, David, as ek eh uh, as ek mag namens eh uh, sabbatskoolles kykers kan sê. Baie dankie vir die werk wat jy hierso ehm um, eh uh, diligently wat's diligent in Afrikaans. Stiptelik diligently en sê om hierdie te doen. Um en ek wou nou iets bygeset wat ek vergeet het. Uh baie dankie vir jou moeite wat jy insit en en ek hoop dat jy 'n ruskans gaan kry ten minste dalk oor die lang naweek of iets. Ja, ons wil vir so baie dankie. Sal leer ons ons afsluit met gebed. Onse Vader Here, baie dankie uh, vir die moeite uh wat SSL insit vir al die mense wat betrokke is uh vir die sponsors en vir alles. Here, ons wil graag nader aan U kom. Lei vir ons, help ons met daai wilskrag in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie. Dankie leraar. Baie dankie julle sams hulle geskakel dat hierdie week druk asbiefie duimskop knopie deel hierdie met hierdie vriende. Bid vir ons en as dit moontlik is, dra vir ons finansiëel by dat ons hierdie program verder kan vat. Tot volgende keer. God se regiese sien.